There's a ship lies rigged and ready in the harbor. Tomorrow for old England she sails, far away from your land of endless sunshine, to my land full of rainy skies and gales. And I shall be aboard that ship tomorrow, though my heart is full of tears at this farewell. For you are beautiful, and I have loved you dearly, more dearly than the spoken word can tell. For you are beautiful, and I have loved you dearly, more dearly than the spoken word can tell. I heard there's a wicked war a-blazing, and the taste of war I know so very well. Even now I see the foreign flag a-raising, their guns on fire as we sail into hell. I have no fear of death, it brings no sorrow, but how bitter will be this last farewell. For you are beautiful, and I have loved you dearly, more dearly than the spoken word can tell. For you are beautiful, and I have loved you dearly, more dearly than the spoken word can tell. Though death and darkness gather all about me, and my ship be torn apart upon the sea, I shall smell again the fragrance of these islands, in the heaving waves that brought me once to thee. And should I return safe home again to England, I shall watch the English mist roll through the dell. For you are beautiful, and I have loved you dearly, more dearly than the spoken word can tell. For you are beautiful, and I have loved you dearly, more dearly than the spoken word can tell. Hallo julle, ek is Albie Lombard, seun van Dina Lombard, een van die 6 dogters van oupa Dickie Dixon. En ek wil graag vir julle op hierdie, op die 1 Oktober 2023, op hierdie pragtige lentedag, wil ek vir julle vertel van die Dixon familie. Die wonderlike Dixon familie. Ek kan amper sê die beroemde Dixon familie. So here it goes. Hallo julle, okay, so ek gaan so 'n bietjie praat oor die Dixon familie, of die familienaam, waar dit vandaan kom en waar ons voorgeslagte moontlik vandaan kom. So ek het hierdie stukkie afgekom in Wikipedia en gesê 'n kort stukkie, net hierdie stukkie hierso wat julle hier sien is basies 'n halwe bladsytjie. So gaan ek vinnig deurlees en so kyk maar as julle kan saam met my lees. Dixon is as is common in England, or Dixon, but jy met CK spell, is a patronymic surname traditionally Scottish and thought to have originated upon the birth of the son of Richard Keith, son of Hervey de Keith, Earl Mariscal of Scotland, and Margaret, daughter of the 3rd Lord of Douglas.
Earl Mariscal beteken basies maarskalk of marshal, Skotse naam Mariscal vir Marshal, basies beskermer van Skotland en Earl is natuurlik dan nou graaf Marshals gewees. En dan natuurlik die Douglas familie was ook 'n noble familie gewees. So ja, die ouens het titels gehad, adelike titels en uit hierdie voorgeslagte, die Keiths en die Douglases het die Dixons gekom. So waar die naam Dixon nou vandaan gekom? Kom ons lees 'n bietjie die history. So Nisbet in his heraldry Edinburgh 1722 says the Dixons are descendants from Richard Keith, said to be a son of the family of Keith, Earls Mariscals of Scotland, and in proof thereof carry the chief of Keith Mariscal. This Richard was commonly called Dick, and the son was styled after him. The affix of son in the lowlands answering the prefix Mac in the Highlands. So in die Highlands het jy die McDonald's, die McGregors en die MacArthurs en daai manne gekry. In die lowlands het hulle gepraat van die son. Richard sy seun is Dixon genoem. As a result, Clan Dixon is considered a set beteken 'n branch of 'n tak of Clan Keith. Richard Keith's son Thomas took the surname Dixon, meaning Dick's son or Richard's son. Thomas Dixon, 1247 to 1307, himself was quite a history. He was associated in some way with William Wallace, van Braveheart fame, daai fliek met Mel Gibson, and was killed by the English in 1307 in battle. Tradition states he was slashed across the abdomen, but continued to fight, holding the abdominal wound closed with one hand until he finally dropped dead. Wow, was dit nie brave nie, né? He is buried in the churchyard of St. Bride's, Douglas, and his marker shows him with a sword in one hand, holding his belly with the other. Baie interessant. Robert de Bruce, die famous Skotse koning, made him Castellan of Castle Douglas the year before he was killed. En dan net gou hierdie twee stukkies lees. The Dixons / Dixons met 'n X, soos ons van, and 30 other derivatives. Daar was baie verskillende spellings vir Dixon. A family name was first found in Scotland, whilst the Dixons met die X in England, who are of Scottish descent from Thomas Dixon, living in 1268, are of the same origin as the Scottish Dixons. Early records show Thomas Dixon a follower of the Douglas clan at the capture of Castle Douglas in 1307. The Dixons' coat of arms show the Keith Pallets gules, ek gaan nou 'n bietjie meer praat daaroor, and the Douglas mullets argent. This is to show their descent from these two ancient Scottish noble families. The family mottos include, ek hoop ek spreek dit reg uit, Fortes Fortuna Juvat, alleen gaan ek hier noem nie, for Dixon, translated as Fortune favors the brave, or Fortune favors the bold. Whilst, dit is toch wel 'n interessante enetjie hierdie, Quod Dixie Dixie is die Dixon met die X se motto, se family motto, en dit as dit vertaal word, translated as What I have said, I have said. Interessant, né? Wat ek gesê het ek gesê. Dixie natuurlik in Latyn beteken I have said. Okay. Julle dan verder het hierdie ja, ek dink ons is klaar. Okay, ek gaan net so 'n bietjie uitbrei oor die Keith familie en hulle titels wat hulle gehad het en waar hulle gelewe het en die Douglas familie en dan gaan ek 'n bietjie praat oor 'n baie interessante koneksie wat uit die jaar 774 uitkom tussen die Dixons en die Lombards. Kan julle glo? So kortliks daaroor uitbrei en dan is ek klaar met my storieetjie.
So as ons dan nou gaan kyk na die Keith kant van die familie, en dan spesifiek na die Earl Mariscals of Scotland en daarop gaan klik, dan sien ons hier die geskiedenis van die Keiths en meer spesifiek die Earl Mariscals. Hier's George Keith, the 10th Earl Mariscal, last holder of the office of Earl Mariscal. Kyk, hoe staan hy daar met sy armor en sy tunic, gereed vir battle. En dan sien ons hierso die geslagte, en eers was hulle net Mariscals gewees, later het hulle Earls Mariscal geword, en daar was 10 van hulle, maar ons voorvader, direkte voorvader, is dan nou, blyk nou die 5de ou hier te wees, Richard de Keith, en hy was dan die pa van die eerste Dixon, sogenaamde Thomas Dixon. Ja, en dan hier was hulle coat of arms, en wat jy nou daar sien, daai rooi bande wat so vertikaal loop op die wapenbord, is dit in die sogenaamde pallets gules. Gules is 'n Latynse woord in heraldiese terme wat rooi beteken. Goed, ja, en dan is daar ook hier soos 'n ander wapen wat net die Arms of the House of Keith genoem word. So jy sal dan ook sien dat hierdie vertikale rooi lyne of bande baie aangetref word in die Dixon familiewapens. Nie spesifiek in die wapen wat ek vir ons gekies het nie, maar wel in baie van die ander wapens, soos ons nou sal sien. Nou goed, hierdie was dan die Keith familie. Kom ons kyk 'n bietjie na die Douglas familie. Nou goed, as ons dan nou gaan kyk na die Douglas kant van die familie, die ma se kant, dan klik ons hier op Third Lord of Douglas, en dit vat ons na die bladsy van ook 'n baie interessante geskiedenis, die bladsy wat gaan oor William Longleg, Lord of Douglas. William Lord of Douglas, circa 1220 to circa 1274, known as Longleg, was a Scottish nobleman. He was the son of Archibald I, or Archibald I, Lord of Douglas. Ek gaan nie verder lees nie, maar ja, ook 'n baie interessante geskiedenis, en dan is hier 'n spesifieke bladsytjie hierso aan die onderkant wat gekonnekteer is aan hom, en ek gaan daarop klik, Lord of Douglas, en dit vat ons na hierdie bladsy toe, wat gaan oor die Earls of Douglas, en hier soek 'n familiewapen, wat hulle noem 'n Undifferenced Arms of Lord of Douglas. Kyk hoe interessant is dit, die 3 sterre met die hart op. Hulle sê so, this page is concerned with the holders of the forfeit title Earl of Douglas. Forfeit beteken dit is 'n teruggeneemde titel. Die ouens was maar aan allerlei oorloë betrokke, en dat hulle droog gemaak teen Engeland, en dan is die titels teruggevat, en so het dit maar gegaan. And the preceding feudal barons of Douglas, ensovoorts. The title was created in the peerage of Scotland in 1358 with William Douglas, 1st Earl of Douglas, son of Sir Archibald Douglas, Guardian of Scotland. Nou dit klink asof dit dieselfde William Longleg is, maar die datum is 'n bietjie amper so 100 jaar later. Maar ag, dit is nou maar almal deel van die Douglas familie en die geslagte wat daarna gekom het. En maar hier's 'n interessante stukkie wat ek net met julle wil deel, wat gaan oor die koneksie tussen die Douglases en die Lombards. Hier staan Mythic Beginnings, en dan gaan dit hier oor dat die Douglases claim dat hulle is successors van 'n ou met die naam Sholto Douglas, soos jy kan sien. Hy was maar 'n mitiese figuur, aan die ander woorde, ons weet nie of hy regtig geleef het nie, maar blykbaar het hy, kom ons lees hier so. In the story of Sholto Douglas, his son William Douglas, dis natuurlik nou 'n ander William, is a commander of forces sent by the mythical Scottish king, ek kan nie sy naam uitspreek nie, Achaius
lyk dit vir my. To the court of Charlemagne. Nou julle weet almal wie Charlemagne is. Hy was die eerste Holy Roman Emperor, King of the Franks, King of the Lombards. Hy het later oorgeneem, soos julle nou soos julle nou net ook sal vertel. Maar ja, Charlemagne was 'n groot man gewees en die Holy Roman Emperor het tot onlangs nog bestaan. Ek dink dit was tot net voor die Eerste Wêreldoorlog of Tweede Wêreldoorlog, en dit het die ryke ingesluit van Austrië en dele van Italië ensovoorts. Goed, ja, en William Douglas is, ja, kom ons lees hom net hier van waarvan af ons moet begin lees. In the story of Sholto Douglas, his son William Douglas is a commander of forces sent by the mythical Scottish king, ek het reeds gelees, to the court of Charlemagne to aid him in his wars against Desiderius, king of the Lombards. So ons, julle weet natuurlik, ons Lombards kom daar uit Noord-Italië uit, ons voorgeslagte, en die Lombard konings het daar regeer in Noord-Italië, Milaanse omgewing, en meer spesifiek in die provinsie Lombardye wat vandag nog bestaan, en Desiderius was hulle laaste koning, en hy het so 'n bietjie wild te kere gegaan en wou allerhande grondgebiede opklim van die Pope af, en toe kom Charlemagne en hy maak oorlog teen hom en hy vat hom oor, en Desiderius was die laaste koning van die Lombard. So daar is actually 'n link hierso op die met behulp van die Douglas familie is daar nou, wat later die Dixons geword het, is daar nou 'n link met die Lombards. Nou ja, as ons weer teruggaan na daai, ja, na hierdie wapen toe, dan lyk by hulle daarom iewers langs die pad geleer, don't make war, make love, soos die hartjie aandui daar, né? Net laastens noem, die 3 sterre wat julle daar sien is eintlik silwersterre, hulle dui baie keer aan as wit, maar dis die sogenaamde, hulle het sterre met sulke reguit kante, het hulle mullets genoem, ou naam vir ster, en dan die argent was dan nou silwer, is 'n naam vir silwer, so mullets, argent. Hierdie 3 sterre kom baie in die Dixon wapen voor, en ook spesifiek in ons wapen, sal jy die 3 sterre daar vind, die mullets argent. Reg julle, dit is dan die hele storie oor die oorgeslagte van die Dixons. Ek hoop julle het dit geniet. Baie dankie. En dan laastens het ek gaan kyk na die Clan Dixon Family Crest, gaan Google, en dis die wapens wat opgekom het julle, en baie interessant, verskillende kleure, is van die wapens het ander familiename op, maar meeste hier veral in die bokant is die Dixons, en die ene wat ek spesifiek gaan kies het, is hierdie ene, ek sal nou net 'n bietjie meer praat oor hom, maar daar is byvoorbeeld ander wapens soos hierdie ene, jy sien daar die 3 rooi vertikale bande, die pallets gules, kom op heel party van die wapens voor. Daar is 'n ander mooi ene wat ek ook gesien het. Byvoorbeeld hierdie ene hierso, ook 'n pragtige Dixon wapen, daar met CK gespel. Sien jy ook die rooi bande, die 3 sterre, die mullets argent, en ja, soos ek sê, ek het nou maar vir ons, omdat ons nou die Ierland konneksie het ek hierdie wapen vir ons gaan kies, en almal saamgestem, dis 'n baie mooi wapen. En ja, daar is jou mullets argent ook, soos julle kan sien, en die groen kleur van die Smaragd-eilande, Ierland, en ja, ek dink hierdie het ook so 'n bietjie uit te waai met die bokke, groene goud. So, go bokke, go Dixon, baie dankie. Nou ja julle, ek wil dan so 'n bietjie meer uitbrei oor die meer onmiddellike geskiedenis van die Dixon familie, kom ons sê die laaste 150 tot 170 jaar, en die protagonis of hoofkarakter in hierdie storie is natuurlik Richard James Dixon, kort Dickie soos hulle gesê het, ek het hom net geken as liewe oupa Dickie. Hier is fotootjies van hom, waar hy jongman was, kyk hy snor, en as 'n ouer man.
Daar is sy geboortedatum en sterftedatum, en soos julle kan sien, hierdie is die voorblad van 'n pragtige boek, baie besonderse boek, seker oor die 400 bladsye, julle, wat saamgestel is. Ek sal nou net vertel wie dit saamgestel het, en julle kan sy hele verhaal daar gaan lees en alles oor hom. En ek gaan maar net kortliks uitwy oor die boek, en so 'n bietjie oor die ouer geskiedenis ook van die mense wat in die Kaap aangekom het, die Dixons, met die skip Neptune, en die trek wat hulle gehad het na Suidwes ensovoorts. Kom ons gaan aan. Goed, hier's 'n inhoudsopgawe van die boek. Soos julle daar kan sien, Richard James Dixon stories, en Dina se stories, en Kordiekie se sê goed, en Richard Neptune, ons voorvaders se stories, ensovoorts ensovoorts. En dan natuurlik dan nou die uittreksel van die dagboek wat gaan oor die trek na Suidwes toe, en so aan. Goed, hier's 'n voorwoord in die boek wat Dina Lombard geskryf het, en ons het almal boeke gekry, eksemplare van hierdie boek gekry in 2010, en hierdie boek sal wel beskikbaar wees op die Reünie, en julle kan dit daar bietjie deur die boek gaan blaai en bietjie lees daar. Goed, sy skryf maar net hier dat Richard James Kordiekie Dixon is die seun van Benjamin Manifold, Benny Bakoor, en Johannes Susanna Dixon, ensovoorts. Goed, ek gaan nie verder meer uitbrei daaroor nie. Dan het sy natuurlik nou, hulle het hierdie boek saamgestel, sy en Philip, hier word het genoem, Philip en Sanet Hanekom, hulle gaan ook op die Reünie wees. Julle kan dan maar vir hulle vra, jy weet, waar kom die inligting in die boek vandaan, want werklik waar, hierdie boek is 'n wonderwerk. Ek kan nie glo hoe ongelooflik dit geskryf is, en waar al hierdie inligting vandaan kom, julle. En dit kom uit tye uit waar daar nie baie, jy weet, tegnologie was om hierdie goed te gaan navors nie, ensovoorts. En ongelooflik. Baie dankie vir die mense wat hierdie boek saamgestel het, en Dina dan ook 'n groot rol gespeel in die boek. En dan natuurlik was daar, ek moet haar naam noem, Ledivia Elizabeth van Vuren, sy het blykbaar, sy's 'n dame van Dixon, nooi, sy kom uit die Dixon familie uit, sy is nou van Vuren, en sy bly in Woester, en sy het ook blykbaar baie navorsing gaan doen oor die Dixon familie, selfs Ierland toe gereis, gaan vasstel waar hulle gebly het daar in Queenstraat ensovoorts. So net haar naam ek daarom noem. En dan alles gedoen. Goed, dan volg hier nou die geslagregister van Kordiekie Dixon. Dan natuurlik die eerste oervader wat op die skip aangekom het, Benjamin Dixon en sy vrou Lovedie. Dan het hulle vir Richard gehad. Hy is na die skip se naam was Neptune, hy is na die Neptune vernoem, Richard Neptune Dixon, soos julle daar kan sien. En sy seun was Benjamin Manifold Dixon, en dan het hy die seun gehad wat Richard James Dixon Kordiekie genoem is. En uit hom uit 2 geslagte uitgekom. Hy was eers getroud met Jacoba Wiese, en hulle het 2 kinders gehad, Alida en Kowie, soos julle daar aan die linkerkant kan sien. En dan was daar, toe is sy mos nou oorlede, en toe het hy getrou met ouma Katoe in 1926, en hulle het 6 pragtige dogters gehad, Tannie Sunny, Tannie Jo, Tannie Kitty, Tannie Anne, Mama Dina, en dan Tannie Widia. Nou ja, goed. Kom ons gaan aan. Hier is dan 'n pragtige fotootjie van Dikkie met sy eerste vroutjie, Jacoba, en ek weet nie wie sy daar op haar skoot het nie, in 1921 geneem, en sy is toe oorlede, en toe sy weer getroud met ouma Katoe. Kyk net hierdie pragtige foto, pragtige vrou wat sy was, kyk hy trotse houding. Sy kom uit die Cornelisens uit, hulle is van Deense oorsprong. Nou goed, hier is nog 'n fotootjie van al 2 families saam, en dan, Kordiekie, oupa Dikkie, Richard James Dixon, wat 'n nice naam wat hy gehad, dit kom als uit die ou voorgeslagte uit, die Richard, jy weet, waar ons al baie gepraat het. En
Nou ja, dat gaan maar net hierdie boek. Ek kan nou regtig nie alles saamvat wat in die boek gesê is nie. Julle moet maar in die boek gaan lees. Maar dit vertel maar net van sy lewensverhaal hierso en ag al die swaar kry tye, al die goeie tye en hy was 'n ou storieverteller gewees, julle net so sy pa. Hy het sy stories geleer by sy pa of sy oupa Richard Neptune Dixon. Richard Neptune Dixon was 'n groot wildjagter, 'n storieverteller van formaat en het ook maar baie grappige liegstories eintlik vertel. Jy weet so nou ja, hier word geskryf. My pa Kort Dickie was die kleinseun van Richard Neptune Dixon. Hy is vernoem na die skip Neptune wie in 1840 op die skip gebore is. Richard se ouers Benjamin en Lovedie Dixon was op pad na Australië. Hulle was daarmee deel van die convicts wat na Australië uitgeskeep is nie. Benjamin was 'n baie goeie handelaar gewees. Sal nou 'n bietjie meer lees daaroor van Dublin. Nou ja, toe is hulle nou op pad Australië toe en hier staan nou Lovedie was swanger toe hulle hul bootreis begin het met Richard natuurlik. Hulle het reeds 4 kinders gehad, Jane, Rebecca, Benjamin en James. Richard word op die skip die Neptune gebore en kry die naam aldus Richard Neptune Dixon. Lovedie word so siek dat hulle eers in die Kaap moet afklim sodat Lovedie mediese behandeling kon ontvang. Hulle het toe permanent in Suid-Afrika gevestig. So ons was Australiërs geweest, amper was ons wallabies. So ons het dit daarom gemaak tot in Suid-Afrika, baie bly daaroor. En nou ja, daar is nou baie nog interessante geskiedenis wat hierop gaan volg. Maar ja, in die Kaap het hulle blykbaar nou maar net weer eens, hulle was besigheidsmense, hulle het begin om matrose se klere te was, 'n klerewasery en daar was waarskynlik ander besighede ook gewees. En toe hulle kom ons kyk net maar die volgende bladsy, dit kan nie stories skiep nie. Ja, kom ons praat eers oor Kort Dickie se storie klaar. Soos deur hom oorvertel. Weereens, ek gaan nie alles hierso kan behandel nie. Tyd is te min daarvoor, maar hier is die storie van die halwe brood wat jy kan lees, wat hy blykbaar vir iemand sies tog die ou laaste brood in die huis, laaste halwe brood in die huis gegee het en hy het gesê hy sal vir 'n week lank pap eet. Shame. Dierbare man gewees, groot hart gehad en omgegee vir mense. Daar was ook die storie van die stories wat hy vertel het, jy weet, die grapstories van die van Filletjie voet en dan en hy die 2 hondjies het mekaar opgevreet het. Ag, interessante stories. En blykbaar volgens my ma het hy daar in die takskerm aan die buitekant van die huis waar hulle altyd vuur gemaak het, braaivleis gehad het hy dan die stories vertel en dan sal hy as hy nou 'n storie oor 'n luiperd vertel, dan sal hy soos 'n luiperd rondkruip en jy weet daai tipe ding. So ek kan dink hy was 'n dierbare man gewees en vader vir sy 6 dogters. Nou ja, verder hy was natuurlik ook 'n ander interessante ding van hom, hy was deel van die rebellie van 1914. Wat onder generaal Manie Marits geveg het en in Appington in die huis toe en gevang en in Appington in die tronk en natuurlik was dit die doodstraf gewees daai tyd. Maar gelukkig het hy dit vrygespring en hulle het toe vir oupa Dickie gekies as hulle verteenwoordiger omdat hy die enigste was wat tweetalig was. Kyk, hy het natuurlik uit 'n Engelse huis gekom. Hy het dan ook voorgegee dat hy nie Engels kon verstaan nie en 'n tolk vereis. So kon hy dan hoor of die regte inligting weergegee was. Hy het vir my gesê dat ons die dokumente met sy handtekening daarop in die argief in die Kaap sal kan sien. Hoe interessant julle. Nou ja, goed. Hier is die geslagregister van Kort Dickie Dixon en ons begin met Benjamin Dixon daarso en Lovedie en hulle het vir Richard gehad, Richard Neptune. En dan was daar Benjamin Dixon weer gewees, Benny Bakkoor soos hulle hom genoem het. En ja, ek het reeds oor hierdie geslagregister gepraat, so julle ken dit nou. En ja, goed, hulle was van Dublin af na Suid-Afrika of eintlik na Australië toe aanvanklik en toe het hulle in Suid-Afrika aangekom en toe het hulle later nou Suidwes toe getrek, soos ek reeds genoem het en nou nog meer gaan vertel oor. Maar uiteindelik het hulle gevestig op die plaas Rodeberg Kloof naby Garries, soos julle by die foto kan sien.
Alright, so goed. Ja, dan hier is Benjamin Dixon, die ou oervader wat op die skip aangekom het. Hy is gebore in 1799 Wicklow en hier is 'n potloodskets. Kyk nou net die wangbaarde en die sides, né? En hy lyk vir my meer soos 'n Presbyterian preacher, maar nou ja, hy het hierdie wonderlike ding gedoen en hierdie wonderlike die Dixon familie gevestig. Dan sy vroutjie Lofty, daar's 'n fotootjie van haar en so voors. Kom ons lees 'n vinnig storieetjie hierso van die Ierland in die tydperk toe die Dixon familie emigreer het, 1839 tot 40. Die eeu wat 1840 voorafgegaan het die toekoms van baie Ire in die 19de eeu bepaal. Die land was oorbevolk en arm en dit was 'n tydperk van groot omwenteling en verandering. Die industriële revolusie het in die laat 1700s in Engeland begin en groot voorspoed gebring, maar die Ierse werkers het nie deel gehad daaraan nie. Alhoewel die Engelse ekonomie in die laaste gedeelte van die 18de eeu gefloreer het die Napoleontiese oorlog 1793 tot 1815 die land weer in resessie gedompel. In 1830 het die Engelse regering besluit om die armoede in Ierland aan te spreek, gesubsidieerde emigrasie. Die bounty system na hoofsaaklik Australië was een van die maatreëls wat ingevoer is. In 'n wet van 1837 word onder andere landbouers, handelslui en huiswerkers aangemoedig om na Australië te emigreer waar grond volop en goedkoop beskikbaar was. Goud is ook in die tyd in Australië ontdek. As toelaas sou 'n man en 'n vrou jonger as 40 jaar 38 pond ontvang, asook 5 pond vir elke kind tot ouderdom 7 jaar en 10 pond vir elke kind tussen 7 en so aan. Ongeveer 1 miljoen Ire het die land verlaat, veral ook gedurende die tyd van die aardappelhongersnood 1845 tot 1849 toe die oeste geheel en al misluk het en Ierland wat vir ekonomiese welvaart hoofsaaklik op die landbou gesteun het in 'n krisis gedompel is. Goed, julle daar so kort geskiedenisie van die Ire se ekonomie en dan die immigrasie van die Dixon familie. Benjamin Dixon was op hierdie stadium 'n handelaar in steenkool, porselein, glas en erdeware in Dublin. Benjamin is in 1799 in Wicklow, County Wicklow in Ierland gebore as die seun van James en Jane Dixon. Hy was getroud met Lodivia Maria Loveday. Ook gebore in 1808, ook in Wicklow. Hulle het toe in 12 Queen Street gebly, in 'n straat met die Queen Street Bridge oor die Liffey rivier. Ek het julle al reeds 'n foto gewys. Ja, hier is die foto. En hulle was daai gebou heel regs op die foto. Ja. Okay. Hulle woning was 'n paar tree vanaf die brug geleë. Drie omstandighede in Ierland in die tydperk 1830 tot 1840 duisende Ire dwing om te emigreer. Besluit ook Benjamin en Loveday om die land met hul kinders te verlaat in die hoop om in Australië 'n beter toekoms vir hulle gesin te vind. Loveday het op hierdie stadium haar 5de baba verwag, dis nou Richard Neptune, 'n baba wat ter see op hul reis na Australië gebore sou word. Hulle vertrek einde 1939 of begin 1839 of begin 1840 met die Neptune. Nou ja, ek het reeds gepraat daaroor en hier is nou 'n foto van eintlik meer 'n sekere potloodskets van die Neptune of 'n skildery en kyk net watter magnifieke skip was dit gewees, imposant, né? Wat hier in die Kaapse hawe aangekom het, waarop hulle gereis het en goed. Nou ja, toe hulle besluit, hulle is besigheidsmense, jy weet, en hy het toe nou ouens ontmoet daar, Thomas Lawton en Thomas Morris, en hulle het besluit, hulle gaan nou suidwes toe trek, hulle gaan vleis verskaf vir St. Helena, julle kan die bo lees, St. Helena is mos nou die eiland waar Napoleon aangehou is, tot hy gesterf het in 1821, en hulle sou dan vleis verskaf vir hierdie Britse garnisoen daarso, Nou ja, toe Lawton agtergebly, hy het die ding gefinansier en Thomas Morris het saam met Benjamin Dixon en sy vrou en kinders hierdie reis aangepak. Hy het op daai stadium 5 kinders gehad, maar van hulle is natuurlik nou later gebore. Hy het op die ou het hulle 10 kinders gehad en van hulle is ook oorlede redelik vroeg. Ja, hulle het nou hierdie ding aan die gang gehou, hierdie partnership, maar dit het later
het dit toe nou was dit minder suksesvol en later het dit heeltemal misluk. En hulle sê onder the partnership of the above three broke up, but Dixon and Morris continued to cure meat to sell to the guano ships as well as live animals and continued to exporting cattle and sheep overland to Cape Town. Alright. Goed, dan is daar natuurlijk nou die oudste dogter Jane, die oudste dogter van Benjamin. Haar naam is Jane, sy het 'n dagboek geskryf. Julle, hierdie dagboek is fantasties. As julle nou besef, hierdie was in 1843 wat hierdie trek plaasgevind het op Suidwes toe met 'n ossewa. En sy het hierdie dagboek geskryf, elke dag 'n stukkie geskryf en so. En so dit is dieselfde tydperk as die groot trek, né, van die voortrekkers. So ons het 'n kyk hier in die lewe van hoe daai mense daai tyd gelewe het. Amazing stories wat in hierdie dagboek vertel word. Die boek, soos ek sê, is beskikbaar op die Reünie. Julle kan daar 'n bietjie gaan lees in die storie. Die oorspronklike dagboek is in besit van die Bassingthwaighte familie van Hermanus. Ook deel van hulle kom van Frank Bassingthwaighte af. Hy het getrou met Becky, die tweede suster, die tweede kind in die familie. En ja, so. Goed, hierso is 'n foto van die eerste bladsy van die dagboek. Kyk hoe mooi sy geskryf. Lyk my was linkshandig geweest. Hierso het sy skryf sy is Mrs. Latham. Sy het later getrou met William Latham. Dit was nou Jane, die skrywer van die dagboek, die oudste dogter. En dan die dagboek, nou hier sit nou, kom ons lees so 'n klein stukkie hier van die dagboek. A few reminiscences of my life by the late Mrs. Latham, 1879. Dis nou heel wat later gedateer. Sy het natuurlik die boek geskryf hier van 1843 af toe Hier skryf sy: I recall to mind the day we left Cape Town for the far interior. As my father and his partner had decided on opening Walwich, kyk wat hulle Walvisbaai gespel, Walwich Bay, and the neighborhood to trade, and so as to be quite in the knowledge of the country. Oulike Engels daai tyd, nee, hierdie ou tyd se Engels. They decided on an overland journey there. No trifling undertaking at any time, but something immense in those early times. We left one Saturday morning in October 1843, after about a month's constant preparations, with 3 wagons heavily loaded with provisions, luggage and some trading goods, so as to have the means of bartering for slaughter things on the road. We had also a fine horse, Dot and Gown, which had won the races, kan jy glo, 'n renperd. As my father wanted to improve the breed of horses, they were taking along with them also other animals to improve the breed of cattle. It was rather an unusual sight, such a large party leaving at once for such a journey, I suppose, for many people came to see and wonder. A few friends came from as far as Salt River, one of whom was my father's Cape Town partner, Mr. J. Lawton, a merchant, also Miss Aitchison, and her mother and some of Mrs. Morris's relations. All went well till a little after dusk, when the wagons got into heavy sand, and the poor oxen could hardly pull them, so we got out to walk. My father, who had gone ahead on horseback, did not know we had got out, and Mr. Morris and the driver did not stop the wagons when they should have, to let us get up again. Perhaps they forgot we were out walking in the heavy sand. Kan julle glo? How it was, I do not know. I only know we were quite knocked up. Mrs. Morris carrying her baby, a boy of less than a year old, and my mother with her baby, my brother Tom, just 6 or 7 weeks old, and we children scarcely able to keep up with them. At last, near the outspan place, the wagon stopped for us. So hulle het nou getrek tot, hulle is deur die Oranje rivier, hier op in die Weskus, en hulle is toe nou, al die pad, hulle was die eerste blanke gesin blijkbaar wat in Windhoek aangekom het. Daardie was Windhoek net 'n gehuggie nog gewees, en toe is hulle daar vanaf na Walvisbaai. Ja, en ek sal nou 'n bietjie verder daaroor vertel, en hier was nou die mense gewees, Benjamin en sy vrou Lovedey, hieronder, wat in die party deelgeneem het, die trekparty. Dan hulle kinders, hulle het 10 kinders gehad, hier is die kinders, en natuurlik nou Richard, die ouetjie in die middel, was ons voorvader gewees, wat op die skip gebore is,
ensovoorts. Goed. Ja, en hulle toe gaan vestig, hulle het hulle self gaan vestig hierso by getrek tot by 8 maande gevat hierdie reis, julle 8 maande tot by Walvis Bay en daar het hulle gaan bly op Sandfontein en daar was 'n spring gewees, 'n fontein wat later opgedroog het, toe is hulle trek na Rooibank toe. En later het Becky en haar man Frank Bassingthwaighte het blykbaar by Guani Contest gaan bly. Ek weet nou nie of die ander Dixons nou ook deel was van daai partytjie nie, maar ja, Swakopmund daarbo. So dit was, en hulle het dit maar later weer, nadat hulle nou hulle venture daarna eintlik maar seker doodgeloop het hulle teruggekom, die Dixons, en hulle het kom bly op Rodeberg Kloof, hier naby Garries, en hulle res van hulle lewe daar gesluit, met 'n nageslag. Ek sal so 'n bietjie meer nou oor die nageslag, sal ek maar foto's plaas op die Reünie, en daar kan julle na hartelus kyk na almal se foto's, en miskien ook 'n paar foto's hier aan die einde van die video. Okay, julle, ek hoop julle het dit geniet, dis so in kort, sê ek, julle, dit was nou nie so kort as wat ek wou hê nie, maar in elk geval, ek my bes probeer, die geskiedenis van die Dixon familie. Baie dankie vir julle geduld. Nou wat toe julle? Daar het is nou die geskiedenis van die Dixon familie en ek hoop julle dit saam met my geniet. En hier volg nou nog 'n paar foto's en lekker nostalgiese musiek waarvan julle nog baie te sien en te hore sal kry op die Reünie. Geniet dit. Baie dankie. The sea to Ireland, be it only at the closing of your day. You can sit and watch the moon rise over Claddagh and see the sun go down on Galway Bay. Just to see again the ripple of the trout stream, the women in the meadows making hay, or to sit beside the turf fire in a cabin and watch the barefoot lassos at their play. The breeze is blowing o'er the sea from Ireland, are perfumed by the heather as they blow, and the women in the uplands digging pretties speak a language that the strangers do not know. Oh, the strangers came and tried to teach us their ways. They scorned us for being what we are, but they might as well go chasing after moonbeams or light a penny candle from a star.
hereafter. And somehow I feel sure there's going to be. I will ask my God to let me make my heaven in that dear land across the Irish Sea. When Irish eyes are smiling, sure it's like a morning spring. In the lilt of Irish laughter, you can hear the angels sing. When Irish hearts are happy, all the world seems bright and gay. And when Irish eyes are smiling, sure they steal your heart away. As I was walking down Broadway, not intending to stay very long, when who should I meet but this pretty fair maid as she came tripping along. What she pulled out of her pocket and slipped it right into my hand. On the very first day that I met her, bad luck to her black velvet band. Her eyes, they shone like diamonds, you would think she was queen of the land. And her hair, it hung over her shoulders, tied up with the black velvet band. There's one fair county in Ireland, with memories so glorious and grand, where nature has lavished its bounty. It's the orchard of Erin's green land. I love its cathedrals and city, once founded by Patrick so true, and it bears in the heart of its bosom the ashes of Brian Boru. It's my own Irish home, far across the foam, although I've often left it in foreign lands to roam. No matter where I wander, through cities near or far, my heart's at home in old Ireland, in the county of Armagh. When Irish eyes are smiling, sure it's like a morning spring. In the lilt of Irish laughter, you can hear the angels sing. When Irish hearts are happy, all the world seems bright and gay. And when Irish eyes are smiling, should they steal your heart away? And when Irish eyes are smiling, sure they steal your heart away. The pipes are calling from glen to glen and down the mountainside.
The summer's gone, and all the flowers are dying. 'Tis you must go, and I must wait. But come you back when summer's in the meadow, or when the valley's hushed and white with snow. 'Tis I'll be here in sunshine or in shadow. Oh, Danny boy, oh, Danny boy, I love you so. And if you come when all the flowers are dying, and I am dead, as dead I well may be, you'll come and find the place where I am lying, and kneel and say an Ave there for me. And I shall hear, though soft, you tread above me, and all my dreams will warmer, sweeter be. And you will kneel and tell me that you love me. Then I will sleep in peace until you come to me. Once upon a time there was a tavern where we used to raise a glass or two. Remember how we laughed away the hours. Think of all the great things we would do. Those were the days, my friend, we thought they'd never end. We'd sing and dance forever and a day. We'd live the life we'd choose. We'd fight and never lose. For we were young and sure to have our way. Da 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 Then the busy years went rushing by us. We lost our starry notions on the way. If by chance I'd see you in the tavern, we'd smile at one another and we'd say, those were the days, my friend, we thought they'd never end. We'd sing and dance forever and a day. We'd live the life we'd choose. We'd fight and never lose. Those were the days.
'Cause tonight I stood before the tavern. Nothing seemed the way it used to be. In the glass I saw a strange reflection. Was that lonely woman really me? Those were the days, my friend. We thought they'd never end. We'd sing and dance forever and a day. We'd live the life we'd choose. We'd fight and never lose. Those were the days. Oh yes, those were the days. Through the door there came familiar laughter. I saw your face and heard you call my name. Oh, my friend, we're older, but no wiser. For in our hearts the dreams are still the same.